My liefste Frassie, vandag is die grootste en mooiste dag in ons leven. Vandag is ek bevoorreg om met 'n man soos jy te trou. Ek het vrede in my hart vandag, want ek weet ons is bedoel vir mekaar. Vanoggend het ek opgestaan met vlinders in my maag en 'n onbeskryflike opgewondenheid. My liefste, dit is vandag ons groot dag, die begin van ons lewe saam. Ek kan nie wag nie. Ek is so opgewonde om met jou te trou en jou my vroukie te kan noem. Ek beloof ek sal altyd vir jou lief wees en altyd te vergewe. Ek is baie lief vir jou en kan nie wag om jou vandag te sien nie. Liefde, Fras. Ek kan nie wag om jou vrou te wees nie. Wanneer dit goed gaan en wanneer dit sleg gaan, onthou altyd. Ek beloof om jou altyd lief te hê en na jou te kyk deur Jesus oë. In gebed sal ek vir jou veg elke dag. Ek dank God dat hy jou aan my te vertrou om lief te hê en te koester vir altyd. Ek sien uit na die reis saam met jou. Soms sal ons die huwelik en die op en die af van die lewe ontdek en leer. Geniet elke oomblik van vandag. Neem elke sekonde in. Ek kan nie wag om in die paadjie af te stap na jou, my droomman toe nie. Hallo liefste, jy lyk verskriklik mooi, hoor? Baie, baie dankie vir alles. Jy het hierdie troue amper vrou alleen gereel. Dit is regtig prachtig hierso. En ek is baie, baie lief vir jou. En ek kan nie wag om ons lewenspad saam te begin nie.